Die immer gewilde rolheg wat Agri Afrika nou vir die laaste 15 jaar bemark. As ons hier na die agterkant kyk, sal julle sien het ons 'n seswielkarretjie. Mens kry ook die modelle in 'n vierwielkarretjie. So die boonste passtuk bly presies dieselfde. Die twee armpies word langs die kant verwyder. So dit is maar die groot verskil tussen 'n 4 en 'n 6-wiel. Dit kan ook verander word na die tyd. So wanneer 'n kliënt sou wou vierwiel van 'n vierwiel na 'n seswiel toe gaan of vice versa, kan dit baie maklik gedoen word. Ons gebruik baie hoë treksterkte staal, so ons gebruik 'n treksterkte van 700 op ons masjiene. Een van die ander unieke eienskappe wat ons ook doen, is julle sal sien hierso is 'n greasepunt, 'n sentrale greasepunt wat ons die as reg deur grease. So jy het nie 'n greasepunt op elke een van die punte nie. Dan ook ons wielietjies wat ons gebruik. So vir ons het dit net sin gemaak om 'n enkel wiel te maak en dan is die puntjies, sal julle ook sien, is verhard en hierdie goeters hou der duisende hektare. Dan net verder dalk op die rolle en op ons skoffels het ons, wanneer ons van 12 ry 0,9 af, het ons 'n balk wat 'n versterking aan die bokant oor het om die masjien te dra en om mooi parallel en gelyk te hou. As julle kyk na ons skenierpunte, dis 'n aanboutskenier, is seker die swaarste diensskenier in die landboubedryf op rolle en skoffels. Julle kan sien dit maak vir ons die produk baie modulêr, want ons kan verskillende grootte senterseksies gebruik, verskillende grootte vlerkes gebruik om aan te pas by alle boere se behoeftes, verskillende rywytes.